Broeders en zusters, dank u voor die verwelkoming. Het is altijd lekker om hier te wees en andere gemeentes te zien en mensen te ontmoeten. Ons gaan niet een lied vooraf zingen, nie. Ons het die lied kan nou nie vanmorgen gesing word nie. Ons laat hom net daar en ons gaan direct oor naar die votum en die seën en dan gaan ons met die rest van die liturgie aan. Die Heere het ons geroep en ons het nou hier bijeen gekom en nou sê ons vir hom, ons hulp is in die naam van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het en wat trouw bly tot in ewigheid. Geliefdes in die Heere, genade, barmhartigheid en vrede word die geskenk van God ons Vader en Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing Psalm 98 vers 1 en 4. Bekende woorde, sing nuwe lof aan God die Heere, die God wat wonders het gedaan. Sy regterhand vol sterkte en ere, sy heilige arm bring redding aan. En wat dan daarop volg. En ook die vierde vers, laat al die strome nou die hande in jubel saamklap van omlaag. Laat die gebergtes langs al wande die juigtoon altyd verder draag. En wat daarop volg. 1 en 4 van 98. Ons doen nou saam belydenis van ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God die Almagtige Vader
waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Ons gaan nou luister na die wet van die Here. Ek sal die Psalm nou aankondig wat ons daar gaan sing aan die einde. Na die wet is 130 vers 2, sal hom nou lees. Kom ons luister nou eers na die wet van die Here uit Exodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie eeg breek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. In antwoord op die wet, Psalm 130, die tweede vers, Ons gaan nou direct na ons skriflesing toe. Dit is Romeine 2 van vers 1 tot aan die einde van 11. Nou die hoofstuk spring weg met die woord daarom en dit lyk nou vir ons dalk vreselik snaaks, maar dit is het daarom wat nou voortspruit uit die vorige hoofstuk, waar daar gepraat word oor die sonde
en die gevolgen van zonde en dat dit die dood behels. Ons sal in die preek weer een bietjie terugkom daarop. Nou spring hy weg en hy sê direct vir die hoorders en die leesers, nou as hy net in die vorige vers het hy gepraat van die wat die dood verdien, nou sê hy, daarom is daar vir jou geen verontskuldiging nie. Vir jou mens wat de ander veroordeel, wie jy ook al is, doordat jy oor 'n andere oordeel uitspreek, veroordeel jy jouself. Want jy wat veroordeel, doen dieselfde dinge. Ons weet dat God regverdig handel, wanneer hy mense wat sulke dinge doen, veroordeel. Maar jy mens wat ander veroordeel, wat sulke dinge doen, en jy doen het self, verbeel jy jou, dat jy aan die oordeel van God sal ontkom? En dan nou vers 4. God is ryk in goedheid, verdraagsaamheid en geduld. Sê dit vir jou niks nie? Besef jy nie dat God jou deur sy goedheid tot bekering wil lei nie? Vir al die woorde gaan ons op fokus. God deur sy goedheid jou tot bekering wil lei nie. Maar deur jou verharding en jou onbekeerlike hart is jy besig om vir jouself straf op te gaar vir die oordeelsdag, wanneer God sy regverdige oordeel sal uitspreek. Hy sal elkeen vergeld volgens sy dade, aan die wat in goedheid goed doen volhard, en op die manier soek na wat verhewe, eervol en onsterflik is, gee hy die ewige lewe. Maar die wat uit selfsug ongehoorsaam is aan die waarheid en toegee aan die ongeregtigheid, straf hy in sy toren. Leiding en benauwdheid bring hy oor die lewe van elke mens wat kwaad doen, in die eerste plek oor die van die Jood, maar ook oor die van die nie-Jood. Wat verhewe en eervol is en vrede, skenk hy aan elkeen wat goed doen, in die eerste plek aan die Jood, maar ook aan die nie-Jood. God trek immers niemand voor nie. Ons lees tot daar. Kom ons bid nou eers saam. Ons God en Vader, ons het, toe ons hier kom sit het vanmorgen, reeds verklaar ons besef en ons weet, U het ons geroep. Ons het deur die Gees, U roepstem gehoor om hier te kom vergader en U te ontmoet. Want dis wat die eredienst is, 'n ontmoeting met U. Ons is dankbaar daarvoor, dat ons dit nog in vrede en rustigheid kan doen, en dat ons nie hoe weg te kruip om kerk te hou nie. Wil U dit so volhou, so lank as wat dit moontlik is in ons land? Ons weet daar is ander lande waar dit baie sleg gaan wat hierdie sake aan betref, dat daar weggekruip moet word, en dat daar op maniere bijeengekom moet word, sodat vyandiges dit nie weet nie. Dankie Here dat dit nog nie so is hier nie. Ons sien echter die magte van die duisternis, wat elke dag besig is om soos onweerswolke te woel en te werkskaf en saam te pak en te dreig. En ons besef, die tyd raak min. U wederkoms, deur die Seun, weet ons is onvermydelik en het sal kom, en ons kan net die gebed bid wat u vir ons voorhou in die skrif, kom Here Jesus, kom. Sodat hierdie tranendal waarin ons bevind tot 'n eind kan kom en u alles kan herstel. Ons dink aan diegene wat trane stort op hierdie oomblik vanweë lewensverlies van geliefdes,
waar daar ernstige siektes is, waar mense worstel, en waar soveel geliefdes van ons al afgesterf het. Wil U troos en krag gee vir diegene wat rou en diegene wat worstel. Gee uitkoms, Here. Bring hierdie elende wat oor ons land en oor ons hele wêreld gekom het tot 'n einde, dat ons weer kan aangaan en U kan dien. Ons bid dat U ons sal seën waar ons nou hier by mekaar is, en dat U woord die eerste prioriteit en die belangrikste sal wees en bly. Bid vir almal in hierdie gemeente, dat U met hulle sal wees in hulle alledaagse lewe. Ons vra dan dat U ons sondes wat baie is, weer eens sal vergewe. Nie omdat ons dit verdien nie, maar deur Jesus Christus, ons Here en Verlosser alleen, wat vir ons betaal het. Amen. Kom ons sing nou Psalm 142. Die tweede en die sesde vers. Die eerste vers is nie vir almal so bekend nie, maar kyk, hy, die wysie hier so kan gesing word op Psalm 100 of Psalm 134, so luister maar net goed, en dan sing ons om hartlik saam. Die tweede vers, wanneer my gees van druk versmag, ken U my pad in lydensnag. Hulle het al vangnet hier vir my arglistig skelm op my weg gesprei. En dan die sesde vers, voer my uit die gevangenis waarin my siel gekerker is, dan sal 'n skare my omring en vrolik van U weldaad sing. Dit is 2 en 6 van 142. Die vierde vers van hierdie geleese gedeelte. God is ryk in goedheid, verdraagsaamheid en geduld. Sê dit vir jou niks nie. Besef jy nie dat God jou deur sy goedheid tot bekering wil lei nie? Vir al hierdie woorde, dat God jou tot bekering wil lei. Nou ek weet, as jy traditioneel in die gereformeerde kerk iets oor bekering begin praat, dan is daar party wat ongemaklik rondkrap en rondskuif en dink nou, wat kom nou? Is dit nou van toepassing op ons as doppers? En
wil ons nou of moet ons nou weer gekatekiseer word of sulke gedagtes kom by baie op. Party sê, man, my katekisasie daar is verby, ek gaan nou afskakel, ek het nou nie 'n saak verder nie. En so is daar nou 'n hele klomp redenasies. Die groot ding is dat baie mense dink die hele leer oor die bekering is net vir die spul daar buite in die townships of heidene, rou heidene bo in Afrika of iets van die aard. En dat verbondskinders wat groot geword het in die kerk, die het nie nodig om hulle te steer aan die uitdrukking of die hele begrip bekering nie. Maar hier sien ons dat die skrywer, dat Paulus besig is om met die kerk te praat. Die gemeente in Rome, wat 'n baie sterk gemeente geword het, die is hy nou besig om te leer en hy sê vir hulle, julle het nou uit die heidendom tot bekering gekom, uit die Romeinse godsdienste en afgoderye en die Griekse filosofie en al sulke goed. En ek wil hê julle moet weet dat die proses wat nou met julle gebeur het toe julle oorgekom het, is nie 'n proses wat nou een keer gebeur het en nou is dit klaar nie. Die proses geld vir die kerk van alle eeue, vir elke gelowige tot en met die wederkoms. Die oproep en die bevel, bekeer jou gereeld. Nou, soos ek gesê het, party weet ek gril nou en sê, joh, wat kom nou? Maar hier sien ons, dit staan so en ek kan vir u reekse tekste uithaal en ons sien het in Israëlse geskiedenis dat die Here telkens vir hulle sê, mense, julle is op die verkeerde pad, bekeer julle. En dan is het 'n gemurmureerde ry en is het die kant toe en die kant en op die ou end moet die Here hulle eerst tug en hulle dan terugbring. So, dit is op die kerk van vandag ook van toepassing. En hier plaas Romeine en sy skrywer ons onder die kollig van die skrif en sê vir ons mense, dink bietjie weer daaraan. Ook ons kry hierdie opdrag dat ons ons elke dag moet bekeer. Ons sal nou bietjie praat oor groot bekering en daaglikse bekering en die tipe van goed. Ons ou vaders in die middeleeuwe het die ding goed verstaan, vooral met die moeilikheid met die Romeinse kerk en die klas van goed, en toe hulle weggebreek het, toe het hulle opnuut ontdek dat die oproep tot bekering geld vir allemaal. Luther het juist uit Romeine baie geput, totdat hy tot ander inzichte gekom het, en besef het, maar hoorie, dit gaan nie oor aflaatbriewe nie, en dit gaan nie oor dade wat jy doen, en dinge wat jy in die kerk aanvang, rituele in die goed nie. En daar in die middeleeuwe het hulle met die Latijnse uitdrukking gekom, die kerk moet altyd besig wees met reformering. En hulle die Latijnse woord gebruik as, daar is 'n paar van die goed, maar hierdie een, semper reformanda, altyd reformerend. Dit was een van die leses van die middeleeuwe en van die hervorming. Altyd reformerend. So, dit is vir jou en vir my ook van toepassing. Ou verbondskinders, ou dorpers, ou lidmate van die drie sisterskerke en ander kerke, is ook onderhewig hieraan.
Hoekom? Waar kom het vandaan? Hoekom is het nou so belangrijk dat die mens, gelovig of ongelovig, moet gaan stilstaan en sê, wat moet ek nou vandag doen om te voldoen aan hierdie julle story? Mens moet onthou, die julle ding het begin destijds toe die ganse mensdom in sonde geval het. Moet nie die ding aan die kant toe omsien dat allemaal is goed en reg en net partij gaan hel toe nie. Allemaal het in sonde geval. Van Adam af tot en met die laaste baba wat gebore word net voor die wederkomst, is allemaal in sonde geval ontvang en gebore. En daarom die oproep, omdat jy in daardie sonde moeras spartel en besig is om te verdrink, kom die opdrag, die oproep telkens, hoor jy, word wakker, staan op, stap die pad van die kerk, van die Bybel, en hou daarby. En elke keer as jy struikel, staan weer op, en vat weer die regte pad. Sien jy, hoe is ons nou op pad na bekering toe, ne? Nou goed, nou vraag mens jou, as jy nou gehoor het, God het die mens goed gemaakt, aanvankelijk en die mens het in sonde geval, allemaal is op pad hel toe. En nou maak God een plan en hy sê, ek gaan vir julle een plan gee om julle daar uit te kry. Wat is Godse aandeel in hierdie saak? En wat is die mens se aandeel in hierdie saak? Daar word een hele paar plekke in die Oud Testament verwys, Nieuwe Testament ook, oor Godse aandeel in hierdie saak. Ek wil het verduidelik met beelde, en ek hoop nie, ek gooi jy nou toe met beelde vanmorgen nie, maar dit help baie keer dat een mens verstaan. As iemand van een skip afval en hy is in die see en die bemanning sien dit, dan dadelijk word allemaal opgeroep en die skip moet stop en hulle moet daar die persoon daar uithaal uit die water uit. Hulle gooi vir hom een reddingsboei met het touw aan en as hulle opgeleide mense het, dan duik die oorboord en hulle gaan help ook. En so een reddingsboei kom van die bemanning af en gaan na die drenkeling toe. En ons kan dit vergelyk op die geestelike vlak met Godse plan met ons. Daar waar ons lê en verdrink in die sonde, sê hy vir ons, ek gooi vir julle reddingsboei. Ek wil hê julle moet daar uitkom. Ek wil nie, julle moet verlore gaan nie. Gryp vas, hou vas, ek sal julle uithaal. Maar ons kom nou by die hou vas. As ons die ding nou, hierdie hele gebeurtenis nou van die reddingsboei, nou vergeestelik, dan sien ons dat, of dan kan ons het so stel, dat God met die mens een band smee, daar waar hy in sy verlorenheid is, dat hy vir die mens sê, hou vas, ek sal jou uithaal, die initiatief kom van God af, hy dink dit uit, om ons daar uit te haal, en as ons dan uitgetrek is, en op die dek staan van die skip, of op die grond staan, dan sê hy, sien jy, nou is jy gered, jy was een uitverkorene, baie mense dink is andersom, nee, jy moet weet, jy is uitverkies, en daarom is jy een gelovige, nee, jy begin by die reddingsdaad van God, en hoe doen hy dit? Hy doen dit, doordat hy sy seun stuur en sê, gaan haal hulle daar uit, jy is die redder, jy is die een wat die reddingsboei uitgooi, kry hulle en bring hulle uit. Dit is wat daar gebeur.
kan jy sien, as ons nou geestelik praat, dat hy is die ene wat hierdie band smee en wat ons die vermoë gee om vast te hou en die vermoë gee om uitgetrek te word. Maar dan, as ons dan uitgehaal is, wat dan? Kan jy nou gaan terugspring? Dis ons nou onnoosel, dit is ons nou onrealisties. Wat hy doen het. Nou is die mens sy aandeel in hierdie saak, ek het gesê, God het 'n aandeel, mens het 'n aandeel, hy gooi die reddingsboei, wat is die mens sy aandeel? Baie keer in die Bybel, kry ons dan, dat die Here vir ons sê, goed, nou het jy uitgekom, nou staan jy hier, nou stap jy saam met my, op die regte pad. En as jy struikel en val, want jy is 'n mens, staan op, draai terug na die pad, wat ek jou nou opgesit het. Dis jou plig. God se plig, of sy daad die initiatief, om ons uit te haal. Ons plig, bly op die pad, wat hy daar gestel het. In teologiese terme, as ek daar in my sonde lê, dan kom die Here en hy sê vir my, jy sterwend, word wakker, wedergeboorte vind plaas. Hier kom my heilsorde nou in. As ek dan wakker word, dan sê hy, kom, ek sê jou uithaal, maar bly op my pad, saam met my, dis bekering. Kan jy sien hoe God se werk en ons werk saam 'n eenheid vorm, né? Die mens is passief eintlik by daardie oomblik wat die Here vir hom sê, ek sien jy sterwend, word wakker. En daarna word hy aktief en moet hy sy ding doen. Dan kry hy 'n verantwoordelikheid. Dan kom die tekste by in die Bybel wat sê as jy nou uitgehaal is, dra nou vrugte wat by die bekering pas. Moet nou nie weer inspring nie. Maar ons weet, ons struikel en val, maar staan op. Telkens, elke dag. Dit bring ons by 'n punt wat mense ook baie oorworstel en vir ons vra, maar wat is die verskil tussen die sogenaamde wortelbekering en daaglikse bekering. Wortelbekering is daardie groot gebeurtenis wat met 'n mens kan gebeur wanneer jy sterwende was daar in die moeras of heiden was en die Here bemoeienis maak met jou en jy besef. Dis nou die Here wat praat. Daar bestaan 'n Here waar jy dit voor jy nie wou weet nie. En nou besef ek moet omdraai en ek moet saam met hom gaan. Wortelbekering is daai groot ding wat met baie mense gebeur. Daaglikse bekering is daai opstaan nadat jy gestruikel het. Al hierdie goed wat ons nou hiervan praat, gebeur met ons en kom na ons toe omdat die Here die initiatief neem en dit vir ons gee omdat hy 'n band met ons smee, die geloofsband. Dit is daai reddingsboei. Dit maak dit dalk bietjie makliker om die ding nou te onthou. En so eis die Here dan as jy tot geloof gekom het, tot bekering gekom het, bly dan op hierdie pad wat die Here vir jou stel, die woordse pad, die kerkse pad, en daardie tipe dinge. Ons lees in die Bybel van 'n hele paar gebeurtenisse, waar daar 'n wortelbekering plaasgevind het. Dit het eensklaps gekom, en dit was selfs skokkend geweest. Dink maar aan daai tronkbewaarder van Filippi wat
bewend gekom het en gesê het vir Paulus, hulle meneere, wat moet ek doen om gered te word? Toe het hy besef, maar hoor jy, ek was heeltyd in, op die verkeerde pad en ek het die verkeerde goed geglo. Nou weet ek, hier, wat hierdie man verkondig is die waarheid. Wat moet ek doen om gered te word? En, jy ken die gevolge daarvan. Lydia die klereverkoopster, purper klere gemaak, en want hulle die skulpe daar gekry, in die dorp waar hulle daar gewoon het, en dan het hulle kledingstukke gemaak, en doeke en goed. Dit was een hele handelsding daai tyd. En sy het die woord gehoor, en sy het weer gaan luister in die kerk, in die synagoge, en sy het belang gestel, die gees het in haar gewerk, en toe word sy een luister in die kerk. Sy het een geleidelike pad geloop. Ek dink die meeste van ons het so een geleidelike pad geloop. Dit kan wees dat party van ons tot een skokkende bekering gekom het. Maar daar is die twee moontlikhede hoor. Maar as iemand nou vir jou sê, jy moet een dag en een datum mee, en daai dag het jy tot bekering gekom, en, dit is nie noodwendig so nie. Dit hoef nie so te wees nie. Dit kan wees. Maar moet jy nie te veel daar aan steer nie. En dan die beste voorbeeld wat ons seker het, Paulus, wat een skrifgeleerde was, en een fariseer, en een vuurvreter, teen hierdie nuwe sekte. Hy stap en hy gaan nou na Damascus toe en hy moet nou die Christene gaan vang en hulle nou uitlever en hulle moet nou gestraf word. En daar ontmoet hy die Here Jesus op die pad en Jesus praat met hom van aangesig tot aangesig en sê vir hom, hoorie, wat is jy besig om te doen? Hoekom vervolg jy my? En Petrus slaan neer. Hy word totaal al omgedop en hy ondergaan 'n persoonlikheidsverandering, wortelbekering. Toe hy daar opstaan, toe kan hy nie, dis 'n teken van sy aanvanklike ongeloof en dat die Here hom seker nog toets. Maar toe gaan hy en hy sê, vat my dan na ander gelowiges toe, laat ek gaan hoor wat is die story. En ek wil meer weet. En daar begin die Here om gebruik. Hy het daar neergeslaan soos 'n dooie mens, lees ons in Handelinge. Dit was skokkend. En van daar af, toe hy daar bykom, toe het hy hierdie ding dat hy elke dag, hy sê dit ook self, elke dag bekeer ek my en loop ek die pad van die Here, al val ek dikwels, maar ek staan weer op. Dit is wortelbekering. Ons wat in die verbondskring groot geword het, die meeste van ons, hier vanmôre, ons gaan nie noodwendig deur so 'n skokkende proses nie. Ek het al gehoor van gereformeerdes wat dit mee gebeur, dit kan, maar meeste van die tyd groei ons geleidelik en jy kom tot 'n geloofsverdieping, hopelik, en besef, dis waar oor dit gaan. Jy groei en jy kom tot geloofsvolwassenheid. Dink aan die verlore seunse verhaal, ne? Nou, die verhaal is baie ook al skeef getrek, en, maar die groot ding wat daar gebeur het, hy het uitbundig gaan leef, uit sy erfporsie uitgeleef, en toe hy nou daar by die varkens sit, toe hy begin dink, ja, die Heilige Gees het natuurlijk ook gewerk in hom. Nou sê een skrywer het so prachtig, hy sê, toe kom hy tot inkeer. Deel van sy bekering was, dat hy gedink, Gees het gewerk, en hy tot inkeer gekom. Toe besef hy, waar is hy? En waarmee is hy bezig? Inkeer, toe kry hy afkeer, sê die theoloog,
in die sonde waarin hy hom bevind, sy geploeter in die modder, en toe vind daar een terugkeer na sy pa toe. Dit is natuurlijk nou een beeld van die verlorene wat teruggaan na God toe. Nee? Dit is waar oor die verlore seun gaan. Inkeer, afkeer en terugkeer is een baie mooi en een makkelijke manier om die ding te onthou ook. Nee? Daar sien ons die verlore seun demonstreer vir ons hierdie ding eintlik baie mooi. Want eintlik het hy ook daar tot een skok en een wortelbekering gekom. Tot inkeer. Toe besluit hy en hy besef, ek kan nie hier so aanploeter nie. Ek sal opstaan en na my vader toe gaan. Dis alles die Here se inwerking op hom. En hy gehoorsaam en sy pa wag vir hom met oop arms. Maar van daar af moes hy natuurlijk elke dag sy pad loop van dagelikse bekering. Soos wat ons dit ook moet doen. Nou hierdie bekering beteken nie dat ons sonder sonde is nie. En as ons praat van heiliges, dan bedoel ons afgesonderdes vir die Here. Ons bedoel nie daarmee dat ons nou nooit weer sonde gaan doen nie. As jy 'n wortelbekering gehad het, dan beteken dit nie, jy is nou sondeloos nie. En nou kry mens ongelukkig kerke wat sulke stories verkondig. Jy het nou een keer tot bekering gekom en nou is jy sondeloos. Nou gaan jy nooit weer sonde doen nie. Dis 'n valse lering. Dit is nie so ding nie. Soos ek net nou gesê het, of 'n paar keer al gesê het, daar gaan altyd val en opstaan wees. Ons moet dit weet. En ons moet nie dat dit ons depressief maak en ons neertrek en dat ons wil bly lê nie. Dan is ons weer daar by die begin waar ons was. Daai sonde moeras. So, waar wortelbekering hierdie wakker word is, hierdie geestelike ontwaking, is daaglikse bekering dan hierdie voortdurende proses wat behoort aan te hou tot en met my dood. Ja, ek het al gehoor dat oudopers sê, ek kan nie meer nuwe goed leer nie, en moet nie my wil katkeseer nie, en al sulke goed. Maar weet jy, die Bybelse opdrag is, al is jy 98 en jy is op jou sterfbed, is jy nog veronderstel om met dagelikse bekering besig te wees. Om, sê nou maar, jy kan nie meer loop nie, jy is bedlaand, jy kan niks meer doen nie. Dan dink jy nog goed wat jy dalk nie moes gedink het nie. En dit moet jy dan bely en bekeer daarvan. Die hele tyd terugkeer op die werklike rechte pad wat die Here daar gestel het. Dis die hele lewe. 'N verandering van opinie eerste, daai tot inkeer kom, en dan 'n herhaaldelike verandering van lewensrigting. Knaand. So, ons sien dus dat, soos wat Handelinge dit vir ons sê ook, die Here praat daarvan, kom tot inkeer, en bekeer julle. Hoor jy hom? Kom tot inkeer en bekeer julle daagliks. Jy kry baie van hierdie woordspelings oor hierdie saak wat handig is en wat goed is om te onthou. Wat ons nou hier ook moet byvoeg is, onthou nou as jou hart verander, gaan jou dade ook verander. As jy wakker word daar in die sonde moeras, en jy sien, het is nie nodig dat ek doodgaan in die moeras nie, ek wil aan die Here vashou, dan kom daar hierdie ding van, ek wil dageliks terug op die regte pad, en ek wil die Here se pad loop. Ek moet, dis 'n eis. En is ook goed, en reg en gaaf om dit te doen.
Ongelukkig gebeur daar goed so skynbekeerings ook. Ek het self al gesien dat daar word 'n groot tent opgeslaan iewers en 'n prediker kom en hy skree omtrent die mense se hoede van hulle koppe af en dis 'n vreeslike gedoente en die mense kom tot bekering en val neer en al daai tipe goed. En nou moet 'n mens net vir jouself die vraag afvra. Goed, laat ek eers so sê, daar was dalk gevalle waar mense tot werklike bekering gekom het by so iets. Maar, wat is die vrug nou? Na hy uit die tent uitstap. Het hy nou sy nonsens gelos en kom hy elke dag terug op sy pad wat hy moet wees? Of was dit net 'n ding wat tydelik was? Jy weet, daar is mense wat van hierdie tentdienste, wat soort van verslaaf is daaraan. Hy of sy gaan na elke een toe wat hy nou van hoor, en dan gaan hy, en hy kry hierdie opsweping, en kom dan tot 'n bekering volgens hom of haar, en as hulle daar uitstap, maandag, is het weer die wille lewe en hy gaan weer aan. En dit is nie waar het moet wees, dit is skynbekering. En dit is gewoonlik net vir 'n rukkie, dan word daar teruggeval. So, toets maar die vrug en kyk of dit aanhou. Daar moet 'n voortgesette dagelikse bekering wees, as jy werklik besef het, die Here het my nou uitgehaal, my omgedop en gesê, stap saam, met my, nie meer op jou ou pad nie. Ons sondige natuur bly, ons gaan val, ons gaan struikel, maar ons moet opstaan, en dis die daaglikse bekering. Wat die praktiese lewe en ons kerklike lewe betref, dis hoekom die skrif vir ons sê, praat met mekaar onderling. As iemand iets aanvang wat hy nie moet aanvang nie, miskien weet hy nou nie van beter nie, sodat hy hom met hierdie daaglikse bekering weer kan besig hou, sodat hy hom op die regte pad kan hou. En 'n mens wip jou dan nie, as die kerkraad of 'n medegelowige vir jou sê, sê nou maar, moenie so vloek nie, of wat dit ook al is. So, ou moet ook oop wees vir hierdie daaglikse bekering, ne? En nie sê, wie jy om vir my te kom sê nie. En sê, ek moet my reg ruk, of wat ook al nie. So, broeders en susters, ons sien hierso uit die geskiedenis van Israel en dit wat ons nou hier gehoor het. Die kerk het juis bekering nodig om ware kerk te wees, om weg te draai van ontaarding, om gedurig te reformeer, terug te gaan na die woord toe en te sê, kom ons begin weer opnuut, kom ons vat weer die leisels vandag en kom ons loop die regte pad. Elkeen moet hoor wanneer die woord met hom praat en dit nie afmaak en sê, ja, maar dis net vir die heiden en is vir ons ook. Ons sien in die Bybel hierdie interessante ding, dat telkens as die Here kom en hy maak weer bemoeienis met die wêreld, dan begin hy by die kerk. Jy kan maar gaan kyk. En een mens sien dit by sendingposte, en een mens sien dit by baie geleenthede in die wêreld, dees daar ook. As die Here bemoeienis maak met die mens en sê, hoor jy, ek wil weer met julle opnuut praat en opnuut begin, dan begin hy nie daar in die gopse noodwendig nie, hy kan, maar hy begin by die kerk en sê, julle, wat my lig weerkaats moet tot bekering kom en dan volg die res.
begin by die kerk eerste. So, hierdie oproep tot bekering, of het nou wortelbekering is, en of het dagelikse bekering is, refrein deur die eeuwe, en dit sal aanhou tot en met die wederkomst. Totdat daar die laaste dag en oomblik aanbreek, is die oproep nog steeds, draai na my toe. Die Heere sê vir ons hier, as ek jou daar uitgehaal het, dan beskou ek jou as 'n nuwe skepsel. Romeine praat 'n bietjie verder daarvan ook. As jy nou daar uitgehaal is, en jy het nou hierdie ontwaking gekry, wedergeboorte, jy 'n nuwe skepsel, dink en maak en leef soos 'n nuwe skepsel, en verander van lewensrigting telkens. Ten goede. Die probleem is, doen ons het nie, en die kerk raak achter en verachter, is hy nie meer ware kerk nie. Een kerk wat nie bezig is met bekering nie, is nie meer kerk nie. Hoe gaan ons maak? Hoe gaan ons wees? Kom ons gaan dink daar oor, kom ons gaan bid daar oor, kom ons gaan doen dit. Kom ons bid saam. Here, U het vir ons vanmôre so skreefie laat sien in U groot raadsplan hoe U met ons werk en hoe U wil hê ons moet lewe en as kerk moet funksioneer. En ons is dankbaar, ons is eintlik geskok as ons hoor, hierdie ingewikkelde saak is eintlik eenvoudig, in die geloof. Ons moet gehoorsaam wees, en ons moet bereid wees, om telkens op te staan, en weer u pad te vat. Wil u ons daarmee help? Gee dat ons dit dagelijks sal doen, en dat ons sal lyk soos wat ons moet lyk as kerk. Mense wat veranderend is, soos wat in die middeleeuwe gesê is, altyd veranderend. Here, wil U ons hiermee help en ons bystaan, sodat ons 'n invloed in hierdie wêreld kan hê, wat baie skeef en krom is. Ons vra dat alles deur U genade in Jesus Christus. Amen. Psalm 121. Die eerste vers en die vierde vers. Ek hef my oë bergwaarts heen en staar die ure om, tot my verlossing kom. My hulp is van die Heer alleen. Hy oor my lot bewoe, is eindloos in vermoe. Die Heer sal jou bly gade slaan, in onheil en gevaar sal hy jou siel bewaar. Wanneer jy uit of in mag gaan, hy, Israels ontfermer, is ewig jou beskermer. 1 en 4 van 121.
Voordat ons die slotlied sing, ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is met u allemaal.